Goeienaand, baie welkom vir allemaal van julle, dit is lekker dat julle hier is, welkom, as jy nie is by ons, baie welkom, ons hoop regtig dat jy geniet het by ons, jy is meer as welkom, vir allemaal online, baie welkom vir elkeen van julle, dankie dat jy inskakel, het weet vir ons van waar dit is altyd lekker om te hoor, en jy is meer as welkom, maak jy self in wat die tydzone jy is nie, maar dankie dat jy deel is van, ook van hierdie diens. Nou ons begin vanavond met 'n splinter nuwe reeks, ons noem dit woorde van liefde, en dan gaan vir ons bid, en dan gaan ons induik, ons begin, en dan gaan nou alles verduidelik waaroor dit gaan en hoe dit werk. So kom ons bid saam, en dan soek ons die Here se teenwoordigheid. Here, U is getrou, U is goed. Wat 'n voorreg dat ons kan sing, dat U is die God van eeuwe. U is die God wat nie verander het nie. En dat U die God is wat vandag nog dieselfde kan doen as dit wat U gister gedoen het, en dat U is getrou, en ons kan tot U nader, en U beloof dat U sal tot ons nader. Here, soos wat ons gesing het ook, ons het U nodig. Ek het nodig dat U ook vanaand, dat U hierdie dinge sal oopbreek vir ons, en dat U vir ons sal help met dit, en vir ons sal wys wat dit is wat U wil hê ons moet doen. Seën ons Here, soos wat ons in die naam van Jesus vergader. Amen. So dit is 6 weke, dan is dit Paasnaweek. Dit sal weer Paasnaweek binnenkort, en in 6 weke, en in die volgende 6 weke, en tot en met Paasnaweek, gaan ons kyk na die kruiswoorde van Jesus. Ons noem dit die woorde van liefde, en ek dink die meeste mense weet dat, of ek dink eigenlijk alle mense weet dat Jesus het aan die kruis gesterf, en ek dink biljoene mense weet dat Jesus het gesterf vir mense se sondes, maar dit is eintlik hartseer dat net 'n paar mense weet wat dit alles behels wat Jesus gedoen het aan die kruis. Die meeste mense en die meeste Christene sal vir jou sê, maar Jesus het gesterf vir my sonde aan die kruis. Maar dis een deel. Dis een deel van wat hy gedoen het. Die belangrikheid van die kruis is soveel meer en soveel groter. En as jy 'n Christen is, dink ek dis belangrik dat jy weet wat is die omvang van wat dit is wat Jesus bewerk het aan die kruis vir jou en vir my. En in die volgende paar weke gaan ons kyk na al hierdie verskillende stellings wat Jesus gemaak het aan die kruis. Hy is die oggend gekruisig omtrent 9:00 en hy het daar gehang tot die middag 3:00 toe hy gesterf het. En in hierdie tyd het hy 7 keer gepraat vanaf die kruis, wat bekend staan as die kruiswoorde. En hy het hierdie 7 stellings gemaak. En die rede hoekom ons het noem woorde van liefde is dat God is liefde en uit sy liefde het hy sekere dinge gesê. En as ek en jy die diepte kan verstaan van wat hy gesê het en wat het vir jou en vir my inhou, dan kan ons meer die omvang verstaan van wat Jesus aan die kruis bewerk het vir jou en my. Nou om vanavond te begin, ons gaan kyk na die eerste ene, wil ek 'n vraag vra, en ek besef dat party van julle gaan sukkel om te assosieer met hierdie vraag, maar as dit jy is, moet jy asseblief jou hand opsteek, jy moet deelneem, as jy online is, moet jy nog steeds deelneem, tik vir ons in die chat, dat indien jy enigszins met hierdie te doen het. Hier is die vraag, het enige van julle al ooit skuldig gevoel? Enig iemand? Ja, nou party van julle gaan skuldig voel, want jy het nie jou hand opgesteek nie, want jy het eintlik al skuldig gevoel, so jy gaan later skuldig voel. Hier is die ding, ons almal voel skuldig. Ons het al almal die emosie beleef van skuldig voel, en ek dink skuldgevoel en die emosie van om spyt te wees, is van die slegste emosies wat jy kan kry. En ons voel skuldig oor allerhande verskillende dinge, maar hier is wat jy moet weet, dat ek en jy is nie gemaak om hierdie skuldgevoel saam met ons te dra nie. Dit doen allerhande goeders met jou. Dit het 'n invloed op jou fisiese gesondheid. Dit het 'n invloed op jou denke. Dit het 'n invloed op jou verhoudings met ander mense en die diepte van verhoudings met ander mense. Dit het 'n invloed op jou keuses. Dit het 'n invloed op hoe jy jou lewe rig. En ek en jy het nodig om te kyk na wat skuldgevoel is en hoe om ontslae te raak van dit. Want dit skep al hierdie verskillende vrese in ons. Dit skep hierdie vrees dat ons gaan uitgevang word. Wat is hulle uitvind van dit? Wat gaan gebeur? Ek het gehoor van hierdie story van Sir Doyle wat Sherlock Holmes geskryf het, en eendag het hy het poetse gebak, en eendag skryf hy 'n nota anoniem, en hy stuur dit na hierdie ou wat in 'n groot kop in die kerk was, en hy sê, alles is uitgevind, vlug nou. En binne 48 ou is die ou uit die land uit, en hulle het hom nooit weer gesien nie, hulle weet nie waar hy is nie. Dis die probleem, ons het hierdie vrees van wat as ons uitgevang word. Ons het die vrees van wat as mense my verwerp. As hulle dit uitvind, gaan hulle niks meer met my te doen wil hê nie. Sy gaan nie meer by my wil wees nie. Hy gaan nie meer met my getroud wil wees nie. Wat? Ons het hierdie vrees.
Ander van ons het hierdie vrees van, mense gaan ons terugkry as hulle uitvind van wat ons gedoen het. En hulle gaan ons terugbetaal vir dit wat ons gedoen het. En dan natuurlijk is daar die vrees van die oordeel van God. En ek wil jy moet weet dat God het nie bedoel dat jy met skuld moet rondloop en met skuldgevoel rondloop nie. Hy het dit moontlik gemaak dat jy sonder dit kan leef. En as jy sukkel met skuldgevoel in jou lewe, het jy 'n goeie Sondag gekies om kerk toe te gaan. Want het is moontlik vir jou om af te sien van skuldgevoel en in vryheid te leef. Want het oorweldig jou en het laat jou met dinge leef wat jy nooit bedoel het om jy te leef nie. Ek dink hierdie vers in Psalm 51 wat David geskryf het, so mooi op van wat skuldgevoel doen. Psalm 51 vers 5. Ek is deeglik bewus van my oortredings. Ek weet wat het is. En my sonde is voortdurend voor my. Dit bly so, jy word in die nag wakker, jy kan nie ophou dink aan dit nie. Wanneer jy stil sit, wanneer jy verveeld is, dan is het voortdurend voor jou en jy ken die omvang en het voel al hoe swaarder soos wat jy die pad met het stap. Nou vanavond gaan ons na die eerste stelling wat Jesus gemaak het aan die kruis kyk en dit het te doen met vergifnis, sodat jy kan vrykom van skuldgevoel. En ek wil vir jou lees, en ons gaan induik in Lukas, net 'n paar is momente voordat Jesus gekruisig word. Hy is tot dood veroordeel en hy is besig om uit Jerusalem uit te beweeg na die plek wat bekend staan as Golgotha, die plek van die kopbeen, net buiten kan die stad waar hulle mense gekruisig het. Intussen tyd, Jesus het al soveel pyn deurgemaak, soveel marteling deurgemaak, soveel spot is al met hom gedryf. Inteendeel, hy kan nie sy kruis eers op hierdie stadium en dra nie, hy het 'n ander ou gekry om sy kruis verder te dra. En ons duik in waar hulle besig is om uit te beweeg. In Lukas 23 vers 27, 'n groot menigte van die volk het agter Jesus aangeloop, onder wie ook vroue wat oor hom getreur en gehuil het. Maar Jesus het na hulle toe omgedraai en gesê, vrouwe van Jerusalem, moenie oor my huil nie, huil oor julle self en julle kinders. Daar is ook twee ander, albei misdadigers. Hy was nie 'n misdadiger Jesus nie, maar daar was twee ander misdadigers weggelei om saam met Jesus tereggestel te word. Toe hulle by die plek kom wat kopbeen genoem word of Golgotha, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig. Die een aan sy regter en die ander een aan sy linkerkant. En hier is die eerste stelling wat Jesus van die kruis af maak. Toe sê Jesus, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. In sy marteling, in sy pyn, in dit wat hy beleef, in die trauma wat hy beleef, dink hy nog steeds aan mense en sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het sy klere verdeel deur te loop. Die volk het daar gestaan en kyk. Hulle raadslede het hom ook uitgelag en gesê, ander het hy gered. Laat hy homself red, as hy die Christus is wat deur God uitverkies is. En Jesus het nie gekom om homself te red nie. Hy hang in 'n kruis en hy kon in 'n oomblik kon hy miljoene engele opdrag gee en hulle kon hom kom bevry. Maar hy het nie aan die kruis gehang om homself te red nie. Hy het aan die kruis vir homself gehang nie. Hy het aan die kruis gehang vir jou en vir my. Hy het aan die kruis gehang vir die mensdom. En dis nie die spykers wat hom aan die kruis vasgehou het nie. Dit was sy liefde vir jou en vir my wat hom daar aan die kruis gehou het. Ook die soldate het vorentoe gekom en hom bespot. Hulle het vir hom suurwyn aangebied en gesê, as jy die koning van die Jode is, red jouself. Maar dis nie hoekom hy daar was nie. Nou, hier is wat ek wil, jy moet bedink, en wat ek wil nou kyk vanaan, is dat daar is verskeie maniere hoe ek en jy met ons skuldgevoel werk en hoe ons van dit ontslaa probeer raak. En dan is daar sekere dinge wat Jesus en wat God sê dat jy moet doen om van het ontslaat te raak. En dan moet jy besef van wat het is en hoe God jou vergewe. En dis waarna ek wil kyk vanavond eindelijk. Die eerste manier hoe ek en jy probeer om van ons skuldgevoel ontslaat te raak, is dat ons probeer dit begrawe. En daar is 'n belangrike woordjie, ons probeer. Al drie hierdie maniere hoe ons met ons skuldgevoel werk, die meeste van die kere, kan ek net iets vir jou sê, dit werk nie. Dit verwoes intendeel jou lewe en ons probeer dit begrawe, ons probeer dit onder die mat insvee, ons probeer dit wegsteek, maar dit werk nie, dit kom net weer uit onder die mat, dit kry weer lewe, dit staan weer op uit die dood, dit is soos 'n zombie wat net uitkom, hallo ek is terug, en dit kom net op die mees onvanpas en mees verkeerde tye, kom dit net uit en jy onthou weer van dit en jy word weer herinner aan dit of iemand anders onthou van wat jy gedoen het en noem dit net weer vir jou. Ek sê jy kan nie dit begrawe nie, dit gaan nie weggaan nie. Hoor wat sê Psalm 32 vers 3, toe ek nie my sonde wou erken nie, het dit binnenkant aan my gevreet,
En ik was die hele tijd ongelukkig. En dit is die effect van schuldgevoel. Partij van julle is baie bewust van wat je eet en je wil gezond leef, so jy kyk wat je eet en hoe dit lyk. Maar partij van julle is niet ziek als gevolg van dat je ongezond eet nie. Jy is ongezond omdat iets aan die binnenkant aan jou vreet. En baie van dit het te doen met schuldgevoel wat jij al baie lang saamdra. Vir maande, vir jare, vir dekades. En dit vreet aan die binnenkant van jou. En jy bly ongelukkig. Jy is die hele tijd ongelukkig. Jy sien nie die sin van die leven nie. Daar is geen vreugde in jou leven nie. Vers 4 in die Nuwe Lewende Vertaling. My krag het verdwyn soos water in somerhitte. Jy wonder hoekom jy die hele tijd moeg is. Jy het al die bloedtoetse gedoen en jy dink is miskien omdat die jaar begin het. En dit is nie omdat jy nie genoeg geslaap het nie. En dit is nie omdat jy nie genoeg gerus het nie. Die rede is dat wat jy doen, is jy probeer jou skuldgevoel wegsteek. En jy moet soveel emotionele energie aan het gee om het onder die mat te hou. En in die graf te hou en weggesteek te hou. En in teendeel maak het jou net moeg en jy voel oorweldig. Dis so somer het wat water net laat verdam. Maar kijk mooi wat hy dan sê. Maar ek het my oortredings bely. My sonde nie weggesteek nie. Ek het gesê, ek bely my opstand teen die Here en my sonde en oortredings het u vergewe. En dis wanneer jy kom en wanneer jy dit na God toe bring, dat hierdie las van jou skouers afkom, dat hierdie berg van jou afkom en jy voel so, hoekom het ek dit lank al gedoen? En dis nie omdat God het nog die hele tijd geweet. Dis nie asof jy vir hom nuwe inligting gegee het. Ek en jy bely nie ons sondes terwille van God nie, ons doen het vir onszelf. Daar is verskeie maniere hoe mense probeer hulle sonde wegsteek en hulle skuldgevoel wegsteek en hulle dit onder die mat invee en dit begrawe. Die eerste ene is, hulle probeer het verklein. Nee, dit was nie so groot nie. Nee, dit was nie so belangrijk nie. Ah, dit was lang terug gewees. Hoekom denk jy dan nog daaraan as dit so klein was? Hoekom denk jy nog daaraan as dit nie so belangrijk was nie? Dit was belangrijk, dit was groot, dit was seer. Dit was sleg. So baie mense probeer het verklein. Ander mense probeer het rationaliseer. Wel, allemaal doen het. Allemaal doen het. So, dit moet seker dan nou reg wees. Allemaal sikkel seker hiermee. Kijk, jy kan baie mense kry om baie dinge te doen. Dit beteken nie, dis reg nie. Dit gaan nie oor wat hulle doen nie. Wat hulle doen is irrelevant. Dit gaan oor wat jy doen en dit wat jy saam met jou dra. Die ander manier hoe mense het probeer wegsteek is hulle gaan een compromis aan. Wel, ek voel nou klaar skuldig, so gaan ek het anhou dit doen. Hoe meer ek het doen, seker gaan ek beter voel. As jy die eerste keer lieg, dis erg, maar as jy 50 keer lieg, dan voel het nie meer so erg nie, maar dis nog steeds lieg, dis nog steeds verkeerd. Wat het is, is dit verhard jou hart. Dit verhard jou gewete. En in die proces hoor jy al hoe minder Godse stem, en voel jy al hoe meer bewus van Godse teenwoordigheid. Die laaste ene, is wat ek noem die besige baier. Hulle bly nie die hele tijd bezig. Ek moet net nog iets doen, ek moet net nog meer doen. Ek beweeg van hierdie project naar die volgende project, en as dit klaar is, dan gaan ek soen toe, en ek reis soen toe, en ek vlieg soen toe, en ek doen hierdie dinge, en ek is net oralste, en die enigste rede hoekom ek net aanhou en bezig wees, is zodat ek nie kan stilsit met my eie gedagtes. Want dan moet ek het al kanteer. So ek bly hier bezig, en probeer het op hierdie manier wegsteek, zodat ek het nooit confronteer nie. Inteendeel, partij mense is bezig met die rechte dinge. Partij mense is bezig met Godse dinge. Partij mense voel skuldig oor goed, so nou begin hulle meer dien in die kerk. Hulle is op meer plekke betrokke. Hulle gee meer van hulle geld. Hulle gee meer en bedien meer mense, zodat hulle kan beter voel. En die motief van dit is nie uit liefde vir God en aanbidding vir God nie. Die motief van dit is, ek wil eindelijk vir God wys dat ek is waardig om vergewe te word. Ek is waardig om aanvaard te word. Ek is waardig om geliefd te wees. En ons probeer bezig bly. En al wat jy probeer is net, jy probeer het net wegsteek. Spreuke 28:13 sê, wie sy sonde wegsteek, wie dit probeer begrawe, wie dit probeer onder die mat invee, moet niks goeds te wachten wees nie. Wie sy sonde bely, en daarvan afsien, sal genade ontvang. So die eerste manier, hoe ons baie keer probeer, om van ons skuldgevoel ons laat raak, is ons probeer het wegsteek, ons probeer het begrawe. Die tweede manier, ons blameer ander. En hierdie is so oud, soos wat die mense is. Hierdie het al gebeur in die tuin van Eden. God sê, vir Adam en Eva, luister, geniet julle selfie in die tuin, maar jy sê die een boom waarvan julle nie mag eet nie.
En wat doen hulle? Hulle eet van hierdie boom. En toe kom hulle achter, hoor, hier is nou fout, en hulle probeer wegkruip vir God, en op een stadium confronteer God hulle, en God confronteer vir Adam, en Adam vat het soos een man, en hy blameer sy vrou, in hy oomlik, en van toe af blameer mans hulle vrouwens. Hoor wat staan hier in Genesis 3:12, die mens, dis nou Adam, sê toe, dis alles die vrouse skuld, en asof dit nie genoeg is, en blameer hy vir God, kyk wat sê hy, die einste vrou wat hy vir my gegee, het my van die boomse vrugte gee. Here, dit is eindelijk u skuld. Ek was eindelijk een man van God, voordat hy hierdie klein verleidster met al hy van die tuin gesit het, en van toe af is niks meer diezelfde nie, en nou is het haar skuld, en u het al eindelijk vir my gee, so ja, nooit vir my gee het nie, en dan had ek nog al my ribbebene gehad, en dan sou ek nie geval het. Vir wie blameer jy vir jou foute, en jou probleme, en jou uitdagings in jou leven? As ek net een ander man gehad het, wat liever was vir die Here en sy liever achter mekaar gekry. As ek net een ander vrou gehad het, as ek net ander ouders gehad het toe ek groot geword het, as ek net een ander baas gehad het, as ek net een ander werk gehad het, as ek net meer geld gehad het, soos dan net een ander regering was, as die ekonomie net anderste was, as ek net in een ander land was, in een ander stad. Wie blameer jy? Voor hoekom jy skuldig voel? Hier is die ding, hoe meer skuldig jy voel baie keer, hoe meer wil ons blameer, want as ons blameer, dan wat ons doen is, ons verskoon onsself. Die mense gaan so ver, dat hulle blameer nie as mense nie, hulle blameer God, vir die foute. Hoor wat sê, spreek in 19:3, en dit is in die Passion Translation, there are some people who ruin their own lives, and then blame it all on God. Here, hoekom het jy toegelaat, dat ek bankrot gegaan het? En God sê, dis jy wat al die skuld aangaan het, dis jy wat nie die beginsels gevolg het, wat ek neergeleed in my woord nie. Here, hoekom het jy toegelaat, dat my huwelik uit mekaar uitval? Jy het nooit omgesien na jou vrou nie, jy het nooit gekyk na behoeftes nie, jy het nooit jou al lief gehad nie, dis nie my skuld nie. Maar ons blameer. Die derde ding wat ons doen, om van ons skuldgevoel ontslae te raak, is ons straf onsself, of ons martel onsself. Ons laat ons self sleg voel en die emosie van sleg voel, want as ons sleg voel, dan is dit een manier van hoe ons straf op ons self bring. Ons straf ons self door sleg te voel, en as ons lang genoeg sleg voel oor dit, dan straf ons ons self lang genoeg, en dan kan ons ontslaa raak, dink ons, van ons skuldgevoel. Maar dit werk nie. Dit werk nie. Hier is die ander ding. Jou gewete en jy self weet nie wanneer om op te hou dan nie. Op wat is stadium het jy nou genoeg sleg gevoel om te betaal vir hierdie sonde? Party van julle voel al jare sleg oor iets. Party van julle voel al dekades sleg oor iets. En nog steeds is jou skuldgevoel nie weg nie. Dit sit 'n las op jou wat jy nie kan hanteer nie. Psalm 38:4 in God's Word vertaling sê, my guilt has overwhelmed me like a heavy load. It's more than I can bear. It's te veel. Dis hierdie gewig wat op my druk. En ons dink, as ek dit lang daar genoeg hou, dan gaan my skuldgevoel weghaak. Nee, dis juist die probleem, jy is nie gemaak om dit te dra nie. In die Afrikaans vers 5 sê, my sondes word te veel vir my. Ek kan nie hierdie las nie meer dra nie. Dis te swaar vir my. En dis die probleem. En hier is die ding, dit werk nie. Dit werk nie om dit te probeer wegsteek, dit werk nie om ander te blameer nie, dit werk nie om jouself te probeer straf nie. Maar God maak een paar dinge duidelik, en daar is een paar goed wat hy sê, jy en ek moet doen, sodat ons kan ontslae raak van ons skuldgevoel. En dit is eenvoudige stappe. Dit is rarig eenvoudig, maar dit is nie altyd so maklik om dit te doen nie. Die eerste ding wat hy sê is, erken jou sonde. Erken dit. Man up. Vat het soos een man, vat het soos een vrou. Erken jou sonde. Gee dit een naam. Sê dit is wat het is. Sê dit is verkeerd. Erken jou sonde. 1 Johannes 1 vers 8 sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself, en is die waarheid nie in ons nie. Ek en jy het ongelooflik die vermoë, en ons is baie goed hierin, om vir onsself te lieg. En te sê, dit is nie so erg nie, maar dit is eintlik erg. Om vir onsself te sê, dit word beter, maar dit doen nie. Om te sê, dit is nie so groot nie, maar dit is so groot. Ons het die vermoë om vir onsself te lieg, ons het die vermoë om onsself te mislei, en in die proces, al wat ons sê, is ons herken nie die sonde nie. Ons kom hier by die punt om te sê, ek het 'n fout gemaak nie. Hierdie is verkeerd. Ek het die verkeerde ding gedoen. En ek blameer nie iemand anders nie. Ek rationaliseer dit nie. Ek probeer dit nie verduidelik nie. Ek herken dit nie en sê, ek het 'n fout gemaak. Ek gee dit 'n naam.
hierdie is verkeerd, en jy herken dit. Ek wil jou aanmoedig, om hierdie week, gaan sit 'n uur uit, en vat 'n pen en vat 'n papier, en maak 'n lys van al die goed waaroor jy skuldig voel, skryf het neer al die dinge wat jy verkeerd het, gaan herken al jou sondes, skryf het neer op 'n lys, Ja Peter, maar kan ek nie dink daaroor nie. Nee, gaan skryf het neer een vir een. Jy het daai sonde gedoen, een vir een. En baie keer wanneer dit net in jou gedagtes hou, dit word so troebel en word so half die mekaar en jy weet nie lekker nie en jy sou al, Here, net al hierdie goeters. Nee, gaan sit dit op papier. Dit is asof dit uit jou uitkom daar dat iets kan gebeur en dat daar 'n vryheid kan kom sê, dis verkeerd, dit was verkeerd, hierdie is die goedse name. Iets wat Klaagliedere 3:40 sê, laat ons doen en late deeglik ondersoek en ons tot die Here bekeer. Ga ondersoek jouself. Ga ondersoek die dinge waaroor jy skuldig voel. Maak 'n lys van dit, sê dit vir Here en bely dit en sê dit vir Here. Die tweede ding wat ek en jy moet doen is aanvaar verantwoordelikheid. Vat dit. Sê dis my skuld. Dis iemand anders skuldig, dis my skuld. Ja, maar Peter, hulle was 90% verantwoordelik vir dit. Vat die 10%. Ja, Peter, maar hulle was eintlik 99.9%. Vat die res. Vat jou deel. Aanvaar verantwoordelikheid vir jou. Moenie te veel worry oor hulle nie. Jy voel skuldig oor iets. Vat jou deel. En solank as wat jy blameer, solank as wat jy dit uitstel en nie verantwoordelikheid vat nie, gaan jy nie beter word nie. Kom by die plek om te besef dat jy het 'n fout gemaak. En vat die verantwoordelikheid. Koning Dawid, gaan lees hierdie psalm, die hele psalm 51, is wat hy geskryf het, en dit is 'n psalm oor skuldgevoel. En Dawid het hierdie psalm geskryf, nadat hy egsbreek gepleeg het met Batseba, en haar man laat doodmaak het. En dan skryf hy hierdie psalm, maar ek wil jy met gaan sien, nêrens in hierdie psalm praat hy van Batseba nie. Hy praat van homself, hy vat verantwoordelikheid vir homself. Hy sê soos, ja maar wie bad op 'n dak, en wat laar is as die paleis? Ek bedoel, come on, niemand doen dit, hoekom het sy dit enigszins gedoen nie? Nee, hy vat ten volle verantwoordelikheid. Dis wat hy sê in vers 6. Teen u alleen het ek gesonde. Nee, ja, Here, maar sy moes nie daar gebad het nie. Nee, ek het gesonde en is teen u alleen. En gedoen wat verkeerd is in u oë, ek vat verantwoordelikheid. U sê dis verkeerd, ek het dit gedoen, ek vat verantwoordelikheid, ek erken dit was verkeerd. Ek probeer nie draai maak nie, ek probeer nie kort paaie maak nie, ek probeer nie dit rationaliseer nie. Ek aanvaar verantwoordelikheid. Maar hier is die probleem. Party van julle het dit al herken. Party van julle het al verantwoordelikheid vat en jy voel nog steeds skuldig. En dit het te doen met die volgende ding wat ek jou wil leer. En hierdie is 'n baie eenvoudige stelling, maar dit is baie moeilik om te doen. En die probleem is dat baie van julle het dit nog nooit gedoen nie. En as gevolg van dit sit jy nog met al die skuldgevoel in jou lewe. Iets wat Jakobus sê in Jakobus 5 vers 16. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar. Ander mense. En doen dit eerlik, nie net 80% nie, doen alles. Ons of ander mense sê, hier is wat ek verkeerd gedoen het, maar ons vertel net 80% van die story. Wat van jy gaan na die laaste 20 ook? Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar. En bid vir mekaar, sodat jy, kyk wat daar staan, gesond kan word. Daar staan nie sodat jy vergewe kan word. Jy bely jou sondes teenoor God, sodat jy vergewe kan word. Jy bely jou sondes teenoor ander mense, teenoor mekaar, sodat jy gesond kan word. Hier lê vergifnis, hier lê genesing. En kyk baie mooi, daar staan nie, gaan sit dit op Facebook nie. Daar staan nie, bely dit teenoor die wêreld nie. Bely dit teenoor mekaar. Wie is die ander gelowiges in jou lewe, met wie jy verhouding het, met wie jy dit kan deel? Want sê, kyk, die res sê, bid vir mekaar, die res van hierdie vers sê, van die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Wie is die ander gelowiges in jou lewe, wat vir jou kan bid, en met wie jy hierdie dinge kan deel? Dan moet een of twee wees. Dis een van die redes, hoekom ek hamer, en oor vir julle sê, dis nodig dat jy uit jou rij uitbeweeg, en in 'n groep inkom, in 'n klein groep kom, sodat mense jou story kan leer ken. Sodat jy by hierdie dinge kan kom, sodat jy die vryheid kan beleef in jou eie lewe, sodat jy gesond kan word. Vat dit guts, dit vat baie guts. Is dit die moeite werd? Verseker. Maar jy moet dit iets doen. Dis nie die piek van die ijsberg wat die Titanic laat sink het nie. Dit was wat onder die oppervlakte was.
En die probleem is dat baie van julle het nog nooit onder die oppervlak van jou leven met ander mense gegaan nie. En het word op je ou en de hindernis, want je bouw mure van mense vir mense, en het maak dat die intimiteit en vriendskappe nie daar kan wees, en intimiteit met die mense wat jou goed wil ken en lief is vir jou, dat het nooit daar kan gaan nie. Hierdie is deel van my story. Hierdie vers het my leven verander. Dat was dinge waaroor ek so skuldig gevoel het, en wat ek oor en weer voor die Here belei het. Here vergewe my weer vir hierdie, want ek het gedink, as ek nog skuldig voel, dit is omdat ek het nie genoeg belei het nie. En dan belei ek het weer en belei het weer. Ek het heel tyd skuldig gevoel, en ek kan onthou een keer een gesprek met iemand, en ek kan nie onthou wie die persoon was, en ek wens ek kan onthou. En die persoon sê vir my, so jy glo dat God kan jou vergewe, ek soos, ek glo dit, die Bybel sê dit. Die Bybel sê, belei julle sondes, en God sal julle vergewe, en ek het dit gedoen, maar kan myself net nie vergewe nie. Die persoon sê, so jy glo dat God, die skepper van die heelal, almagtige God, wat alles in stand hou, vir wie niks onmoontlik is nie, wat alles weet, wat alles sien, wat alomteenwoordig is, jy glo dat hierdie groot en heilige God kan jou vergewe. Ek soos, ja, die Bybel sê dit, maar jy kan jouself nie vergewe nie. Nee, ek kan nie. En toe sê die persoon vir my, so met ander woorde wat jy sê is, dat jou standaarde is hoër as hierdie groot en heilige God. Ek soos, wel, ek kan nie dit sê nie. So miskien het ek net ook vergifnis nodig. Miskien is daar ander rede hoekom ek bly skuldig voel. En ek kan so goed onthou toe ek hierdie vers gelees het. Ek het nog daar op die keerbooms, toe ek die oggend gaan draf en ek staan al langs die see en ek bedink hierdie. En ek soos, ek, Here, ek gaan op u woord gaan en ek gaan doen wat u sê en ek het drie vriende wat ek voor vertel en sê, hier is wat gebeur het. Bid vir my hoor. En dit het een proces van genesing begin in my leven. En vandag voel ek nie meer skuldig daarover nie. Party van julle voel nog steeds skuldig oor dinge wat jare terug gebeur het, want jy het nog nooit vir iemand anders vertel nie. Wanneer mense my kom sien, wanneer mense afspraak met my maak, of jy voor die tyd kom bid, en hulle sê die woorde, ek wil jou iets vertel wat ek nog nooit vir iemand vertel het nie. Dan is ek soos, my gesig moet net die opgewondenheid wys nie. En hoekom ek is soos, wat jy nou gaan doen, gaan vir jou vryheid bring wat jy nog nie eers besef nie. Jy voel baie skaam en jy voel dit soos oorweldigend en jy slaan sweet uit, maar ek wil vir jou sê, daar is vryheid aan die ander kant. Wie is die mens in jou leven? Vir wie jy dit doen? So God sê, erken jou sonde, aanvaar verantwoordelikheid. En dan die derde ding is, vra vergifnis. Vra om jou te vergewe. Wie is die vers? In Johannes 1:9, dink is 'n vers wat allemaal moet ken. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons. Daar staan nie, hy sit daar en wacht, soos, nou gaan ek jou kry nie, jy wou ons nou vir my sê nie, hy weet klaar. Wat hy doen is, hy vergewe ons sondes, en reinig ons van alle ongeregtige. Jy moet net kom, jy moet net vra, jy moet net sê, jy moet net belei. Luister baie mooi, wanneer jy jou sondes belei, en wanneer jy om vergifnis vra, jy hoef nie God te smeek nie, jy hoef nie te gaan, asjeblief, vergewe my nie. Nee, hy sal jou vergewe, hy sê hy sal. Hy vergewe die eerste keer wat jy dit bly. Jy hoef nie met hom te onderhandel nie. Okay, Here, so as jy my vergewe, dan gaan ek ophou dit doen. As jy my hierdie keer vergewe, dan gaan ek dit nooit weer doen nie. Moenie daai beloftes maak nie. Vergifnis het te doen met wat gebeur het, nie met hoe jy jou geleef nie. Jy hoef nie met hom te bargain nie. Jy hoef nie met hom te onderhandel om te sê, okay, Here, as jy my vergewe vir hierdie, sal ek van nou af altyd my Bybel lees. Ok, Here, as jy vir my hierdie ding vergewe en hierdie skuldgevoel wegvat, dan sal ek meer dien by die kerk. Ek sal meer geld gee by die kerk. Jy hoef nie dit te doen nie. Jy moet net hom vertrou. Jy moet net glo dat hy sal jou vergewe. Hoor wat sê Romeine 3 vers 22. God sê dat iemand wat in Jesus Christus glo, nie meer skuldig is nie. En dit doen God vir almal wat op Jesus Christus vertrou. Jy moet hom vertrou. Jy moet dit by hom los. Jy moet dit vir hom gee. En dan, hier is die ding wat jy moet besef van vergifnis. Wanneer jy om vergifnis vra, vergewe jou. En hier is hoe hy jou vergewe. Die eerste een is, hy vergewe jou dadelijk. Dis nie wanneer jy kom en jy vra om vergifnis, wat hy sê soos, gee my net een dag of twee, laat ek net dink hier oor, of gaan ek jou vergewe nie. Nee, het is dadelijk. Dadelijk vergewe jou, in die oomblik. Hy sê soos, ek gaan nog een dag vir jou gee, dat jy nog een dag sleg voel nie. Nee, dadelijk. Mag Christene skuldig voel? Ja, vir omtrent 10 sekondes, want dis hoe lang het vat om jou sondes te bly en om vergifnis te vra. Here, ek erken hierdie sonde, ek besef dit was verkeerd, ek vat verantwoordelikheid, Here, vergewe my vir dit. En dan vergewe jou dadelijk. Hoor wat sê Jesaja 55:7 in die Good News Bible.
Let them turn to the Lord. Mense wat verkeerd geleef het. Let them turn to the Lord our God. He is merciful and quick to forgive. Hy is vinnig. Hy vergeef vinnig. Die 2020 vertaling sê hy vergeef oorvloediglik. Daar is meer as genoeg vergifnis. Dis nie asof hy gaan uitadlem, soos luister, al die ander mense het hulle sondes vandag bely, daar is die vergifnis vir jou vandag nie, ons sit het op 'n back order, kom terug oor 'n week, 5 besigheidsdae, dan kan ons weer praat oor jou sonde nie. Nee, dis dadelik, daar is genoeg, dis oorvloedig, daar is meer as genoeg. Hy het alles gedoen wat nodig is aan die kruis vir jou. Hy het vir al jou sondes betaal. Hier is die tweede ding wat jy moet besef, is hy vergeef volledig, alles. Dis nie net 'n deel nie. Hy vergewe al jou sonde, hy vergewe volledig dit wat jy kom bely voor hom. Ek denk een van die mooiste verse is Micha 7:19. Hy sal ons weer genade betoon, hy sal ons sonde tot niet maak. Hy wis dit uit, dit bestaan nie meer nie. Dit sê asof hy dit al achter in die kas gaan bær en dan eendag gaan haal het weer uit nie, of die dag as jy in die hemel kom, soos hoor ek ons praat net geweer oor hierdie ding. Nee, hy maak het tot niet, en kyk mooi, hy sal al hulle sonde in die diep see gooi. Hy vat jou son en hy gooi dit daar in die diepsee en party een uit kommentaar gelewe en sê en hy sit 'n bordjie op wat sê geen vis vang. Hy gaan nie die eendag weer ingooi en soos dit uithaal nie. Ek en jy partykeer gaan terug en soos ek gaan dit weer uithaal en ek wil weer skuldig voel oor dit. Nee, hy gooi dit in die diepsee. Dit is verby. Hy dink nie weer daar nie. Hy vergewe jou volledig. Hy vergewe alles. Luister baie mooi, Jesus het aan 'n kruis gehang en hy het betaal vir al jou sonde. Hy het betaal vir al die sonde wat jy tot op hede gedoen het en hy het betaal vir al die sonde wat jy moontlik nog gaan doen tot die dag wat jy doodgaan. Hy het betaal vir al jou sonde. Daar gaan nie 'n oomblik kom en dat jy jou sonde bely en Jesus soos, "Wow, ek het nie gedink jy gaan dit doen nie. Ek het nie betaal vir daai nie. Ek het nie aan daai sonde gedink aan die kruis nie." Nee, hy het vir alles betaal. Vir al jou sonde. Hy het al jou sonde geword op die kruis. Hy het die straf gedra vir al jou sonde, sodat hy jou volledig kan vergewe, omdat hy volledig betaal het vir jou sonde. As jy nie glo, dat God jou vinnig vergewe en volledig vergewe nie, dan gaan jy altyd wanneer daar dinge in jou volgende week of in die toekoms gebeur wat sleg is, gaan jy dink, dit is wat nou gebeur, omdat God my straf. Die rede hoekom my band nou bars is seker omdat ek laasweek daai ding verkeerd gedoen het. Die rede hoekom my rekenaar nou opgepak het en my taak mee heen is seker God het my straf omdat ek laasweek daai ding gedoen het. Nee, dis nie hoe God werk nie. God straf nie sy kinders nie. Vir goed wat gebeur het in verlede nie. Sy straf het volledig op Jesus gekom. Jesus het in volle jou straf gedra. Ja, hy korrigeer jou. Ja, hy lei jou. Ja, hy disciplineer jou, maar dit het alles te doen met jou lewe vorentoe, nie met wat gebeur het nie. En om te betaal vir dit wat gebeur het nie, Jesus het reeds betaal, en hy vergewe volledig. Efesiërs 1:7 sê, dit is deur die bloed van sy seun, dat God ons verlos, en ons alles vergewe, wat ons teen hom gedoen het, alles. Kolossense 2:14, hy het die skuld bewys, die aanklagte staat, die lys met al die sondes, wat jy ooit gaan doen en gedoen het. Die lys van al die sondes, en sy aanklagte het hy teen ons het hy uitgewis. Dit bestaan nie meer nie. Dit is afgehandel. Daar is nie ergens 'n lys ergens wat dit nog aankla, en dit blywend weggeneem. Dit is vir altyd weg. Hy het vir altyd betaal vir dit, toe hy dit aan die kruis vasgespijker het. Dit is hoe die kruis belangrik is, en dit is hoekom ek en jy moet weet. Jou skuldbewys, al jou sonde was op 'n lys gewees, en dit is saam met Jesus aan die kruis vasgespijker, en sy bloed het oor dit gevloei en betaal vir dit, sodat jy volledig vergewe kan word, hier en nou. Die derde ding is, hy vergewe weer en weer. Enig iemand van julle al ooit weer dieselfde sonde gedoen? Sê net, Jy sê, ons dink dat ons kan nie weer na hom toe kom nie, en weer vir hom vra nie. Here, hier is ek weer, en dit sê asof God gaan soos rarig, kan jy net iets niets uitdink nie, dit is nie my werk nie. Maar dit is die probleem, wanneer ons gaan soos, Here, hier is ek weer, ek weet ek was 5 minute terug hier, en ek vra om vergifnis vir dit, ek het dit weer gedoen. Nee, hy sal weer vergewe. Beteken nie, jy kan leef net soos jy wil nie. Beteken nie, omdat al baie genade is, kan ons net leef soos ons wil nie, die Bybel is baie duidelik oor dit, maar hy vergewe weer, en weer, want hy het betaal vir daai sonde ook, wat jy meer as een keer gedoen het. Psalm 86:5 sê, hy is goed, Here, want hy is. Hy vergewe altyd weer. En dan die laaste ding is, hy vergewe vrylik. Vrylik. Jy kan nie betaal daarvoor nie. Jy kan nie onderhandel daarvoor nie. Jy verdien dit nie.
Jy kan nie werk daarvoor nie. Dis verniet. Hy gee dit vrylik vir jou. Hy gee vir jou iets wat jy nie kan verdien nie. En dis wat genade is, is dat jy kry iets wat jy nie verdien nie. Maar dit het hom baie gekos. Dit het hom duur gekos om hierdie geskenk vir jou op die tafel te kan sit. Wanneer jy vir iemand 'n geskenk koop, dit kos jou iets. Maar wanneer jy daai geskenk gee en opgewonde is om die geskenk te gee en wat gaan hulle maak met dit, is daar nêrens in jou die verwagting, hulle gaan hulle beursie nou uithaal en vir jou die kontant gee nie. Dis nie wat 'n geskenk is nie. Jy het betaal daarvoor, dit het jou duur gekos, maar jy gee dit en hulle geniet dit en God kom gee sy vergifnis vir jou vrylik. Dis beskikbaar vir almal. Want hy gee dit. Jy kan nie werk daarvoor nie. Efesiërs 1:7 sê, deur die bloed van sy seun. Nie deur jou werke nie. Nie deur jou blameer nie. Nie deur jou wegsteek nie. Nie deur jou rationaliseer van dit nie. Nie deur jou besig wees nie. Nie deur jou werk nie. Die bloed van sy seun is ons verlos. En ons is ons oortredinge vergewe. Kragtens die ryke, hier's dit, genade van God. En dan sê vers 8, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Oorvloedig. Dis meer as genoeg. Meer as genoeg vir alles wat jy al gedoen het. En hy gee dit vir jou. En jy kan hier uitstap vanavond en jy, as jy aanlyn is, kan jy wegstap van hierdie diens en jy kan leef sonder skuldgevoel. Jy kan. Jy moet miskien ergens vir iemand gaan sê en iets gaan vertel sodat dit heeltemal vry kan kom, sodat jy gesond kan word. Maar hy het vir alles betaal en dis moontlik. En ek wil vir jou bid en ek en in die proses wil ek dalk vir jou die geleentheid gee. Dat jy sal doen wat God vir jou vra om te doen. Dat jy by 'n plek sal kom en dat jy jou sonde sal erken. En dat jy verantwoordelikheid vir dit sal aanvaar en dat jy sal vra vir vergifnis. Sodat jy kan ervaar dat hy vergeef dit dadelik. Dat hy vergeef dit volledig. Miskien is dit nie die eerste keer wat jy het bely nie, maar kom weer. En is 'n geskenk. Is vrylik. Miskien het jy lank genoeg probeer om dit te probeer wegsteek. Miskien het jy lank genoeg mense blameer en omstandighede blameer en ander blameer. Miskien het jy lank genoeg die las gedra van jou skuldgevoel. En hy nooi jou uit. Sê, kom na my toe. Ek het aan 'n kruis gehang en gesê, Vader, vergeef hulle. Vergeef hulle. Hy het dit moontlik gemaak. Vir jou, vir my, vir die mensdom. So Here, ons eer U. Ek eer U dat U dit moontlik gemaak het. Dat ons kan nader tot U. Dat ons in vryheid kan leef. Dat ons ontslae kan raak van ons skuldgevoel en dat ons in die vreugde en die vrede kan leef wat U bewerk het. Dankie dat U alles gedoen het. Dat dit gaan nie oor wat ons gedoen het nie. Dit gaan oor wat U reeds gedoen het. Dit gaan nie, Here, eers of ek weet wat almal se storie is. U weet en U het genoeg gedoen. En miskien is jy deel van hierdie diens. En miskien het jy nodig om vanaand te doen dit wat Jesus sê jy moet doen. Miskien het jy nodig om jou sonde te erken. Miskien het jy nodig om dit te aanvaar, die verantwoordelikheid en ophou om almal anders te blameer. En omstandighede. En net te sê, hierdie is my deel. Hierdie is my skuld. Hierdie is my verantwoordelikheid. Teen U alleen het ek gesonde. En miskien het jy dan nodig om vir hom te vra om jou te vergewe. En ek wil vir jou bid en weer eens, dis nie my woorde nie, dis nie die woorde wat ons gebruik. Maar bid dit met 'n opregte hart in jou eie woorde. En kom na God toe met dit. En sê, Here, hier is ek. Here, ek kom erken my sonde. Ek kom erken hierdie foute, ek kom gee dit 'n naam en miskien is daar 1 of 2 of 3 wat jy spesifiek kan noem. Ek kom erken hierdie dinge voor U, Here. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit. Teen U alleen het ek gesondig, Here. Ek blameer nie iemand anders nie. Ek gaan dit nie langer probeer wegsteek nie. Ek gaan nie myself langer probeer straf nie.
Ek aanvaar verantwoordelikheid, Heer. Heer, ek kom vra dat U my sal vergewe. Vergewe my asseblief. Kom was my skoon. U bloed het vir my ook gevloei. Kom maak my nuut. Vergewe my. Kom help my om te leef vir U, Heer. Aan U behoort al die eer en al die majesteit tot in alle ewigheid. Dankie vir U genade. Dankie vir U geskenk. Ek eer U in Jesus naam. Amen.